Hallo, ek is Inke by The Science Cottage en in hierdie video gaan ons kyk na iets wat baie belangrik is van graad 8 tot matriek, eintlik tot vir hoe lang ook al jy gaan wetenskap gebruik. En dit is hoe om die korrekte chemiese formule te skryf vir 'n ioniese verbinding. Goed, so 'n ioniese verbinding vind plaas tussen positiewe en negatiewe ione wat mekaar aantrek met 'n elektrostatiese krag en dan 'n neutrale kristal vorm. So elke ioon apart het 'n lading, maar altesaam is die kristal as geheel neutraal. So met ander woorde, vir elke kristal is daar eweveel positiewe as negatiewe ladings. Ons kry twee verskillende soorte ione. Monoatomies is maklik. Mono beteken 1. So dit is 'n ioon wat bestaan uit 1 atoom wat elektrone weggegee of bygekry het. Voorbeelde daarvan is die natrium ioon, kloried ioon ensovoorts. Polyatomies. Poly beteken baie of dan nou meer as 1. Polyatomiese ione moet jy uit jou kop uitken. Die ione se chemiese formule, hulle lading en hulle naam. Voorbeelde daarvan is die sulfaat ioon, hidroksied ioon ensovoorts. Goed. So as ons op die periodieke tabel kyk, gee hierdie tabel vir ons 'n paar leidrade oor hoe die ione lyk. In groep 1 het elke atoom 1 elektron, so dis makliker om 1 weg te gee as om 7 by te kry. So daai 1 elektron word dan weggegee sodat die atoom 'n volvalens orbitaal kan hê. As ons kyk na groep 17 van 13 af, ignoreer net die nommer 1, die 10 vooraan, en dan dui die nommer vir jou aan hoeveel valenselektrone daar reeds is vir elke atoom. So vir 17, ignoreer die 10, is daar 7 valenselektrone. Die atoom kry dus 1 elektron by indien dit 'n ioon vorm om 'n volvalensorbitaal van 8 elektrone te hê. Groep 16, ignoreer die 10, het 6 valenselektrone. Dit is makliker om 2 by te kry as om 6 weg te gee. Dus kry die atome in groep 6 2 elektrone by wanneer hulle ione vorm. Hier is 'n patroon dus. Die metale gee elektrone vir die nie-metale. Die metale vorm altyd positiewe ione en die nie-metale, die wat ione kan vorm, vorm negatiewe ione. Die meeste polyatomiese ione is negatief. Daar is wel uitsonderings soos ammonium en die hidronium ioon. En soos wat ek gesê het, die meeste metaalione is positief en die nie-metale sal nie ook negatiewe ione vorm. Daar is 'n uitsondering vir die positiewe metaalione wat ook redelik deelneem aan verbindings en dit is die ammonium-ioon. Goed. Die ioniese verbinding, soos ek gesê het, bestaan uit 'n positief en 'n negatiewe lading ione wat mekaar aantrek. En ek het nou al genoem dat die meeste positiewe ione is van metale wat elektrone weggegee het van die metale. So ons kan identifiseer wanneer 'n substans ionies is. Dis 'n binding tussen 'n metaal en 'n nie-metaal.
waar die metale elektronen weggegee het vir die nie metale en positieve en negatieve ionen trek mekaar aan. Soos ek gesê het, die uitsondering is dat jy soms ammonium kry in plaas van een positieve metaal-ion wat deelneem aan een ionische verbinding. Stikstof en waterstof is albei nie metale nie, maar dit kan nog steeds met een ander nie metaal-ion bind om een ionische verbinding te vorm. So 99% van jou ionische verbindings bestaan uit een metaal en een nie metaal. Wanneer ons dus geïdentificeer het dat een chemische verbinding een ionische verbinding is, metaal en nie metaal, of ammonium en een negatieve ion, dan kan ons die volgende stappen volg om die correcte formule neer te skryf vir daardie ionische verbinding. Goed. Eerste voorbeeld. Magnesiumkloried. Goed, ons moet seker maak dit is 'n ionische verbinding voordat ons die stappen volg om 'n ionische verbinding se chemische formule neer te skryf. Magnesium is 'n metaal. Kloor wat die kloriedion vorm is 'n nie-metaal. Dus is dit 'n verbinding tussen 'n metaal en 'n nie-metaal. Dus is dit ionies en ons kan die stappen volg. Die volgende stappen. Die eerste methode is teken van die verbinding totdat jy evenveel positief en negatieve lading het om 'n neutrale kristal te maak. Ons doen dit soos volg. Skryf neer hoe lyk elke ion. Magnesium is in groep 2, dus gee dit 2 elektrone weg. Magnesium, 2 positief, want dit het 2 negatieve elektrone weggegee. Kloried is in groep 17, ignoreer die 10, groep 7 kry 1 elektron by om 'n volvalens orbitaal van 8 te hê. Dus lyk die kloried ion so. Nou teken ons elke ion. Magnesium met sy 1, 2 positieve ladings en kloried met sy 1 negatieve lading. 1 positief en 1 negatieve lading kanselleer mekaar uit. Onthou om dit evenveel plusse en minusse staan. So daar is nou 1 positieve lading te veel. Ons gaan nog 'n kloried teken om daai positiewe lading uit te kanselleer. Dus is daar nou evenveel positiewe en negatiewe ladings. Die magnesiumkloried wat gaan vorm is nou neutraal. Die formule is 1 magnesium en 1 2 kloriede. Die volgende metode is ons noem dit sommer die kruismaal metode. In hierdie metode skryf ons weer neer hoe elke ion lyk. Magnesium 2+, want hy is in groep 2, hy het 2 elektrone weggegee. En kloried 1- kry 1 elektron by om 'n volvalens orbitaal te hê. Dan skryf ons neer slegs hoe groot is elke lading. Daai lading is 2 groot en kloried se lading is 1 groot. Die derde stap is dan om oorkruis te maal. Magnesium maal met 1, kloried maal met 2. Die formule is dus magnesium 1 van hom en kloried 2. En al twee metodes gee dieselfde korrekte chemiese formule vir die ioniese verbindings. Volgende voorbeeld.
kom ons teken koperhydroksied. Wat daar geskryf word, beteken dat koper, die oorgangsmetaal, Cu, se lading is 2 positief. Vir die oorgangsmetale moet ons altyd in die naam aandui wat die lading is, want die oorgangsmetale kan verskillende positieve ladings aanneem afhangend van waarmee dit bind en in watse vorm dit voorkom. So in hierdie geval is die koper 'n lading van 2+. En hydroksied moet ons uit ons koppe uitken, polyatomiese ion OH-. Goed, ons skryf weer neer, koper se lading is 2 positief, hydroksied se lading is 1 negatief. Nou gaan ons teken totdat daar eweveel positieve en negatieve ladings is. So koper het 1, 2 positieve ladings, hydroksied 1 negatief. Nog 'n hydroksied, daar's nou net 1 minus 2 positief, so daar's nog nie eweveel negatief en positiewe ladings nie. Goed, nou is daar 2 positief en 2 negatief. Ons gaan nou skryf hoe lyk die verbinding, die hele hydroksied moet in hakies kom. En daar's 2 van hom. Die kruismaal metode is selfde, koper en hydroksied. Skryf neer hoe groot is die ladings. Kruismaal, koper is daar 1 van en hydroksied, die hele hydroksied, is daar 2 van. Goed, nog een voorbeeld. Aluminiumoksied. Ons kan net weer double check en seker maak of dit werklik 'n ioniese verbinding is sodat ons die stappe kan doen vir 'n ioniese verbinding se formule. Aluminium is 'n metaal, oksied wat van suurstof afkom, oksigeen, is 'n nie metaal ion. So dis 'n metaal en 'n nie metaal, dus is dit ionies. Aluminium is in groep 13, ignoreer die 10, dus het aluminium 3 elektrone wat weggegee word. Die metale gee weg vir die nie metale. So aluminium se lading is 3+. Oksied in groep 16, ignoreer die 10, het 6 valens elektrone, kry 2 by om 'n volle valens van 8 elektrone te maak. Dus 2- het 2 negatiewe elektrone bygekry. Kom ons teken aluminium met sy 1, 2, 3 positiewe ladings, oksied met sy 1, 2 negatiewe ladings. Daar's nog 'n positiewe lading wat nog nie uitgebalanseer kan word nie, dus moet ons aanhou teken. Nog 'n oksied met 2 ladings. Nou is daar weer 1 negatief te veel, dan teken ons weer 'n positief. Met 1, 2, 3 positiewe ladings. Daar's nou weer positief te veel, so ons moet weer negatief teken. Met sy 1, 2 negatiewe ladings.
goed, daar is nou nie meer enige positief en negatieve ladings oor wat nie mekaar uitgekanseleer het nie. 6 positieve ladings en 6 negatieve ladings. Daar is evenveel positief en negatief aan elke kant. Dit wil sê, daar is 2 aluminiums en 1, 2, 3 oxide. Kruismol methode. Aluminium 3 plus, oxied 2 minus. Skryf net neer hoe groot is die lading, 3 en 2 en dan kruismol. 2 aluminiums en 3 oxide. Daar sy. Een laaste voorbeeld. Kom ons kyk na, bijvoorbeeld koperoksied. Ek gaan hierdie kruismol methode daarvoor wys, dit is net een vangplekkie wat ek wil wys. Koperoksied. Goed, weer eens aangedui dat die oorgangsmetaal koper een lading van 2 positief het. Dus gaan ons neerskryf koper 2 plus, oksied 2 minus. Hoe groot is die lading? 2 groot, 2 groot, kruismaal. Maar nou moet die verbinding die kleinste verhouding wees. Moontlik. So die kleinste verhouding tussen 2 en 2 is 'n 1-tot-1 verhouding. Die kopers en die suurstof is in 'n 1-tot-1 verhouding met mekaar. Ons sien. Goed. So onthou, ons gaan nie 2 en 2 daarsoos skryf nie. Maak seker dat jy die kleinste moontlike verhouding het vir die ione. As jy bijvoorbeeld 'n 4 en 'n 2 kry, sal die kleinste verhouding dan 2 en 1 wees tot mekaar. Ek hoop regtig dat hierdie video gehelp het en dat jy tot aan die einde van jou matriek eksamens sal onthou hoe om die korrekte ioniese formules neer te skryf.